Psalm 34 vers 4 sê, ek het die Here geraadpleeg en hy het my geantwoord. Hy het my van al my vrees bevry. Nou het jou ooit so bang gevoel dat jy nie eens kon bid nie? So vreesbevange dat jou hart stil geword het en jou siel begin twyfel het of God jou ooit weer gaan hoor. Hey, dis lekker om jou te sien en welkom by Inspireer. Nou Dawid sê, ek het die Here geraadpleeg. Nie ek het 'n plan gemaak of ek het weggehardloop nie. Nee, ek het myself probeer red nie. Nee, ek het die Here geraadpleeg. En hy het my geantwoord. Laat dit net insink vir 'n oomblik dat die God wat die heelal geskep het, die een wat die sterre uitasem en die see in plek hou, het geantwoord. En wat het hy gedoen? Hy het my van al my vrees bevry, sê Dawid. Nie net een vrees nie, nie net die klein een wat maklik is om te ignore, soos ek is bang vir die donker of vir spinnekoppe nie, al my vrees. Daai diep, stil vrees wat jy nie eens met mense deel nie, waarvan niemand weet nie. Daai vrees dat jy nooit goed genoeg gaan wees nie, of daai vrees dat jy altyd gaan val. Daai vrees dat mense jou gaan los, en selfs daai vrees dat God jou ook dalk gaan los. Dawid sê, ek het geroep en hy het gehoor, en hy het vrygemaak. So miskien is jy vandag vasgevang in vrees. Nie net bang vir wat voor lê in die toekoms nie, maar bang jy gaan dit nie maak nie. Bang jy is besig om alles te verloor. Bang jy is alleen in 'n wêreld vol mense, of net bang vir wat alles in die wêreld aangaan. Jy is nie swak om bang te wees nie, maar is 'n fout om daarmee alleen te leef. Wat as ek vir jou sê jy hoef nie daarmee saam te leef nie? Wat as ek jou vandag gaan herinner dat vryheid is nie 'n droom nie, dis 'n persoon en sy naam is Jesus. Hy het nie net jou sonde gedra nie, hy het ook jou vrees gedra. Hy het nie net gekom vir die ewige lewe nie, maar ook vir lewe in oorvloed, hier en nou. Maar jy moet hom raadpleeg, jy moet hom soek en jy moet hom innooi, jy moet hom roep. Hy antwoord nog steeds. En as jy vandag bang is, moenie alleen staan nie. Roep en huil en skree en noem sy naam. Is baie nader as wat jy dink en as wat jy dalk in die oomblik besef. En as jy vasgevang is in vrees, sê net in die comments vanoggend dat Jesus, ek roep u. Ek of iemand van ons span sal dan saam met jou bid en ons sal saam met jou die pad stap. So ek hoop jy het 'n fantastiese dag verder en dan gesels ons môre weer. Cheers.